Goed dan, kom ons neem eers een stap terug en kry 'n bietjie perspektief. Steven Tau en Romantha Botha het hierdie verslag saamgestel oor Ramaphosa se aankondiging gisteraand. The ANC will, through the parliamentary process, finalize a proposed amendment to the constitution that outlines more clearly the conditions under which expropriation of land without compensation can be effected. Die aankondiging deur president Ramaphosa het gisteraand as 'n verrassing vir talle Suid-Afrikaners gekom. Ramaphosa het gesê die ANC glo steeds die grondwet bied 'n mandaat vir die radikale transformasie van die samelewing en die ekonomie. Hy het ook aangevoer dat die grondwet wel voorsiening maak vir onteiening sonder vergoeding as dit in die openbare belang is, maar dat die terugvoer by die verhore oor grondonteiening dit duidelik maak dat Suid-Afrikaners graag wil hê hulle grondwet moet meer uitdruklik leiding gee oor onteiening sonder vergoeding. Die aankondiging van president Ramaphosa trek eintlik 'n streep deur die hele proses van die grondwetherseningskomitee en dit maak eintlik 'n klug daarvan en selfs binne in die parlement. Daar is geen twyfel dat dit baie negatief is vir die ekonomie nie. The ANC's conclusion is that the majority of South Africans would want expropriation of land without compensation. But that's the ANC's perception of what people are saying. And I don't think that the ANC gets the message correctly. People are desperate about jobs. People want economic growth. People want, you know, employment. This decision of the ANC being announced shortly after the States SA announced unemployment figures that are now on the other side of 27%. As far as I am concerned, it's not helping the ANC build the necessary confidence to grow the economy, because we know investors have been very worried about what they call policy uncertainty. Kyk, hy het geweldig afgemat en moeg gelyk gisteraand toe uiteindelik hier rondom 10:00 op televisie verskyn het. En die vorige keer toe ek hom so afgemat en moeg gesien het, was toe hy sy nuwe kabinet aangekondig het. En daai geleentheid, weet ons, was vooraf gegaan deur geweldig moeilike gesprekke en baie uitdagende gesprekke wat spesifiek gegaan het oor David Mabuza se posisie. Maar ek vermoed, onthou, hierdie ding sal uiteindelik by die grondwet of ook gaan draai. Wat beteken dit, kan 'n verdere 2 jaar vat voordat ons eintlik werklik hierdie kwessie van artikel 25 se verandering sal sien in werklikheid. Dit is 'n lang proses, dit is nie 'n korttermyn proses nie. Tydens die ANC se terugvoer vandag oor die NEK Lekgotla, het die sekretaris-generaal Ys Magashule gesê die grondkwessie is nie 'n nuwe geheer wat die regerende party skielik gepak het nie, en dat hulle al jare lank daaroor praat.